Hoe kan jy slaap met jou gewete? Dit is 'n vraag wat Stefan vir my vra met 'n comment wat hy gemaak het op een van my video's op Facebook. Nou ek wil graag die hele comment vir u hier plaas en ek wil hom graag vir u lees dat u hoor wat sê Stefan. Nou Stefan sê: "Julle verkoop 'n pakket met niks daarin nie." Hy sê: "Ek het aangesluit en alles deurgegaan." OK. Hy sê: "Jy maak 'n video van jouself en verkoop 'n pakket aan mense met niks daarin nie." OK. "Kan julle slaap met julle gewetens saam?" Hy sê: "Sies, skaam julle. Julle bevoeter julle mense en vat hulle vir 'n ride." Nou, ek wil in die eerste plek vir Stefan sê, as dit jou bedoeling was om my enigsins aan te val, om my te laat sleg voel, het jy baie jammerlik misluk. Baie mense is so suur oor wat ons doen en ons reg kry, dat hulle van enige metode gebruik sal maak om ons aan te val. Ons kry baie aanvalle, maar my gewete is sneeuwwit skoon. Ek dink nie Stefan doen presies dieselfde wat ek doen nie. Want ek kan nie op een van my video's vir jou verduidelik presies wat ek doen nie, dis te veel. Dis hoekom ek jou vra om vir my 'n WhatsApp te stuur en vir my vir die inligting te vra. Dan eers kan ek jou verduidelik wat ek doen en wat ek bemark. Ek weet nie wat gee Stefan die idee dat hy weet wat ek doen nie. Want my produk is nie 'n pakket nie. My produk wat ek verkoop is 'n besigheid. En my besigheid is 'n vol besigheid met heelwat artikels daar binne-in. Ek verkoop baie goed. Daar's baie goed, as ek dit so kan sê in aanhalingstekens, in my pakket. My pakkie wat ek aan jou verkoop is vol van baie dinge. Daar's 'n e-learning program in my pakkie. Daar's 'n aanlyn community wat jy inskakel en gratis by deel van word. Jy kry elke Maandag aand gratis opleiding in Afrikaans in my pakkie. Jy kry 5 verskillende besighede wat klaar vir jou opgestel is wat jy net kan bemark. My besigheid is 'n guldige geleentheid waarmee ek iemand anders kan seën en dis vir my die hoofsaak. Ek kry nie net geld uit hierdie besigheid uit nie. My besigheid maak dit vir iemand anders ook moontlik om 'n geldjie aanlyn te kan maak. Almal van ons het geld nodig. Met my besigheid seën ek ander mense. Ek gee vir mense baie, baie waarde vir hulle geld. En ek is nie niks skaam oor wat ek doen nie. My gewete is skoon, silwerskoon voor my Here. Ek gaan nie eendag voor die troon van die Here staan en hoor ek kan nie in die hemel ingaan oor 'n paar duisend rand nie. Nee, nee, nee. My gewete is skoon en ek slaap baie goed omdat ek reeds goed doen aan ander mense. Nou as jy wil weet hoe ek dollars aanlyn maak met my selfoon en jy wil weet wat ek doen en hoe ek dit doen, skryf vir my meer inligting in die comments. Maar as jy regtig ernstig is, WhatsApp my met die woorde "meer inligting" en ek gaan vir jou baie inligting stuur, video's en links, baie inligting wat jou presies gaan wys wat ek doen en wat presies in my pakkie is. Baie seën vir jou.